Psalms saam met my, Rinus van Sandwyk van Sion in Parys. Vanmôre op hierdie Vrydag, Psalm 139. En die opskrif van hierdie Psalm: U omsluit my van alle kante. Ek lees vir jou Psalm 139, die laaste twee verse, vers 23 en 24. En jy ken hierdie gedeelte as 'n lied: Deurgrond my, o God. Deurgrond my hart, ondersoek my, sien tog my onrus raak. Kyk of ek nie op die verkeerde pad is nie, en lei my op die beproefde pad. Psalm 139 is 'n diepgaande meditasie oor God se kennis van ons, sy teenwoordigheid by ons en sy skepping van ons. Dit beklemtoon sy intieme kennis van ons gedagtes, optrede en selfs ons fisiese wese, wat ons aanspoor om ons oor sy grootheid te verwonder. Dit vra ook vir kwesbaarheid en vra God om ons harte te deursoek en ons op die regte manier te lei. Vra God om enige areas te openbaar waar jy moet groei en om jou na 'n lewe van groter geregtigheid en vrede te lei. Vanmôre sê hierdie Psalm vir my en vir jou: U ken my. Kom ons bid saam. Ewige God en Hemelse Vader, baie dankie vir die versekering vanmôre dat U alles van ons weet. Ons gedagtes, ons hart, ons motiewe, ons optrede, ons woorde, U weet alles van ons. Ons kan vir U niks wegsteek nie, ons is oop en bloot voor U, en daarom wil ons bid in hierdie dag: Here, ondersoek ons harte, lei ons op die regte pad. Dankie daarvoor. Ons loof U in Jesus naam. Amen.